Hallo julle, ek is van Anelia's Eiendomme. Ek staan hier langs Ronel. Hulle doen al jare besigheid met Anelia's Eiendom en ek wil by haar hoor hoe haar ervaring was met Anelia's. Goeiedag. My ervaring was regtig positief. Ons doen al vir 13 jaar besigheid met hulle. Ons het ons huis by hulle gekoop, ons meentuis, ja, ek dink 2-3 eiendomme en ek sal hulle vir enigiemand aanbeveel. Hulle neem regtig jou behoeftes in ag en hulle neem ook jou budget wat jy kan bekostig in ag en volgens dit en jou behoeftes kry hulle dan die eiendom net vir jou. Ag, baie dankie Ronel. O, en Johan het hulle getrou ook. Natuurlik, ja. Baie dankie Ronel vir dankie.